Kom ons praat gou oor die groot derby wedstryd hierdie naweek en voor ons enigiets verder oor die wedstryd sê mense asseblief onthou ons saai Rugby se Afrikaanse kommentaar op hierdie Cheetahs teen die Sharks wedstryd uit op ons kanaal hierso. Ons begin Sondagmiddag 3:00. Kyk uit vir dit. Ons sê die skakels hier onder in die beskrywing op. Maak seker jy luister saam met ons. So, Simon, die Cheetahs teen die Sharks. 'N Lekker wedstryd hier. Ja, 'n lekker wedstryd. Ek is opgewonde oor die Cheetahs. Ja, die Cheetahs het nou al 'n bietjie die ys gebreek. Eerste topklas wedstryd in die Challenge Cup gekapitaliseer 33-15 weg teen Zebre Parma in Italië gaan wen. Dit sê baie en dit gee daai lekker selfvertroue. So die Sharks wat op een silinder vier. Ek sien Plumtree sê hy gaan die kontinuïteit behou en hy gaan kop neersit dat die ouens moet maar deurbyt, vasbyt en alles anders doen. Hulle moet maar deurkom. Maar nou kom weer in dit wat ons net nou van aangeraak het. Daar is 'n geleentheid vir die Sharks om hierdie uitdag beker kompetisie te kan wen met die spelers wat hulle het en as hulle hulle kontinuïteit kan bou. Ek kyk net hier vinnig na die Sharks. Fassie, Werner Kok, Am is weer kaptein. Mapimpi, Cohen Bosch, Grant Williams, Noche, Boetelezi, James Venter, Eben is daar, Koenie is daar, Oxenche is daar, en dan as jy hier na hulle bank kyk, Mchunu, Raal, Labiskagni, Jaden Hendricks, Lionel Cronje, liewe genade, dit is 'n sterbelaaide span, maar ek kan vir jou verseker, die Cheetahs gaan vir hulle wag. Ja, jy weet op papier moet hulle hierdie kompetisie laag op 'n drafstap wen, né? Dis eenvoudig soos dit met daai tipe talent wat hulle het, maar hulle kry dit nie eens reg om in die URC te wen nie. Never mind om 'n uitklop reeks soos hierdie ding enigiets reg te kry, maar soos ons nou gesê het, hierdie twee spanne kom met twee verskillende doelwitte Bloemfontein toe. Gaan daai stadium opdaag. Die Sharks kom om hulle kohesie beter te kry om te begin klik as 'n span, want dis waarom hulle sukkel is onder 'n nuwe afrigter wat 'n nuwe spelpatroon wil hê. Hulle sukkel om saam te speel, die Springbokke het wel ingekom, maar 'n bietjie ontwrig, hulle het 'n hengse pak slaag gekry, ja. Laas keer toe hulle hoog bo seespeel gespeel het, so hulle hier daarby weer gaan doen teen die bulle. Maar dit het behoorlik beter te gaan hierdie naweek, hulle het laasweek teen die kleuterskoolspan van Paul geper gewen, ek dink 45-5 of ietsie. Maar hierdie naweek boot hulle daarom beter te speel as laasweek, maar die Cheetahs aan die ander kant, daar gebeur hierdie wedstryd op, hulle het net hierdie toernooi om enigstens te wys wat in hulle steek. Hulle gaan absoluut alles gee om hierdie wedstryd te wen. Hulle is geroes. Ons kon dit sien laasweek teen Zebre. Ons kon sien teen die einde van die wedstryd dalk 'n vraagteken of twee oor hulle fiksheid. Want Zebre was het 2-3 gedruk in die laaste paar minute. Anders het hulle nog verder verloor. Ek dink dit sou 30-3 gewees het. 33-3 te word 33-15. So daar's 'n paar vrae wat hang oor die Cheetahs, maar die ouens kry nooit kans om te speel. En so die Cheetahs is desperaat om te wys dat hulle steek. Die Stormers of die Sharks daarenteen kom hiernatoe om 'n beter span te word, want ons weet, oor 2 weke wag die Stormers vir hulle op Kaapstad, in Kaapstad, op die Kaapstad stadion, in die URC, so verskillende benaderings vir die wedstryd. Ja, maar die uitspraak van Victor Sekekete, die kaptein van die Cheetahs, hy sê, hierdie is a merk vir hulle, hulle moet hulle self kan meet hieraan, hulle kan sien of hulle, waar hulle werklik is, hy sê, dit is, ek haal hom nou aan, is 'n ruk wat hulle laas 'n behoorlike geveg gehad het en vir hulle as voorspelers, hulle sien uit daarna, hulle weet die Springbokspelers is daar, hulle gaan hulle geleentheid kry, die praatting van die Sharks, maar hy gaan sê, it's going to be a good encounter up front, so voorlangs gaan hulle mekaar verseker aanvat en ek hou van hierdie oorlogpraatjie van die kaptein, Havies Fourie ook uitgeslaap op hulle land, hy sê ook, hy is alles gelukkig met hulle voorbereidings, hy dink ook dat hulle, en hy praat ook daarvan spesifiek dat hulle verroes was, en dat hulle geleenthede moet gebruik wat hulle nou kan, maar dat dit 'n werklike kompetisie meet instrument van hulle gewees. Interessant, Jean-Ray Rudolph, verskoning, sy 50ste wedstryd vir die Cheetahs speel, hy is ook vir my NB1 van baie kandidoots wat net aangaan en aangaan, 'n nuwe lewe kry, en dis wonderlik om dit ook te sien. Net 'n paar goedjies vinnig sê, so die Cheetahs sê hulle gaan die Sharks se die bal probeer vertraag. Hulle wil daai gevaarlike agterlyn van die Sharks 'n bietjie neutraliseer. Ons weet die dag is aan sy vorm vind, nè, dit is moeilikheid, maar Pimpie op die vleuel daar. Ja, so daar's 'n paar dinge wat kan gebeur daar, maar ek weet dan nie regtig of die Cheetahs se voorspelers selfs op 'n goeie dag met baie ondervinding en baie ervaring en baie meer wedstryd geleenthede hulle regtig opgewasse gaan wees vir hierdie sterbelaaide Sharks voorspelers en wat dink jy?
Ja, verseker, ek noem net die name. Cameron Dawson, Marnus van der Merwe, Henkers van Wyk, dalk 'n bietjie, hy was mos hier by die Bulls ook geweer. Renier Bernardo, Victor Sekekete, Gideon van der Merwe, Friedel Olivier. Ja, ek twyfel, dis nie regtig dit wat vir my werklik waar iets kan doen nie. Maar kom ons kyk, miskien verras hulle. Hulle het 'n kaptein wat Victor Sekekete is en dan het hulle die ou kop met die jong lyf en die jong kop met die ou lyf mengsel van Roan Pienaar, planmaker, ou wat ook net nie ja, dood eenvoudig net, hy gaan net aan, net soos wat Rudolf ook doen en dis daai tipe spelers wat rugby en wat Vrystaat rugby vir my lekker maak om na te kyk. Net twee paar dinge wat ek nou aan dink wat wie te doen het met die spel soos hier nie, maar wat van die veld op gebeur. Die eerste natuurlik Frans Steyn is nou die direkteur van rugby by die Cheetahs. Ek wonder wat se tipe verskil gaan hy maak? Wat se benadering gaan hy volg? Wat kan ons verwag van die Cheetahs met hom aan die stuur van sake? Kyk, Frans Steyn is 'n reguit prater. Hy draai nie doekies om nie. Hy is 'n springbok wat ook weet waar dinge vandaan kom. Hy is 'n man met baie insig. Jonk, maar hy is onder die hand van Navis Fourie. En Avies sal self ook versekere invloed hê op Frans Steyn se manier van hoe hy dinge daar doen. Maar 'n gilde geleentheid vir die Cheetahs om aan te gaan. Dit sal interessant wees om te sien hoe Frans hierdie billetjie gaan ry. Is nie al die Davidse nie. Dit gaan een van die superfietse wees wat hy moet ry. En dit gaan nie maklik van nie. Ja. Die ander ding wat ek oor vinnig wil praat is die Sharks wat nou hulle kontrakteringsmodel wil verander. Hulle wil nou vir Jake White begin naap, as die regte woord is. En hulle is nou moeg af voor om hierdie Springbokke te koop teen duurste, teen miljoene rande en dan kan hulle nooit vir hulle speel. En die Bulls het nou daai besluit geneem, hulle neem is kies spelers wat of al vir die Bokke gespeel het of naby in die Bokke is, maar nie noodwendig in die bokspan self is nie, want dit beteken jy staan hulle nie die hele tyd af om vir die Springbokke te gaan speel nie. En het lyk of die Sharks nou dalk die lig gesien het daar, so en het lyk of tussen Neil Pell en John Plumtree of hulle besig was om 'n paar manne se kontrakte bietjie van nader te bekyk, wie gaan gaan, wie gaan bly, wie gaan hulle kry. Ja, as dit kom by daai afdeling, dan kan ons lank gesels. Die Sharks was super slim geweest. Baie ontwikkeling wat hulle wou doen. Daar's 'n paar baie slim manne wat daar baie waagmoedige beslissings en besluite geneem het. Maar soos jy nou sê, John Plumtree wat gekry het wat hy moes, wat hy wou kry, dalk nie altyd waar hy die spelers wou gekry het nie. Dis sy tweede ronde by die saak, so hy behoort nou te weet waaroor dinge moet gebeur. En ja, kom ons kyk of dit gaan werk. As hulle vir Jake gaan naap en kan sien dat dit vir Jake werk hier by die Bulls. Jake was self by die Sharks ook gewees. Hy ken die DNA van die Sharks, ken die afrigting, hy ken die kultuur van die Sharks. So, terwille van die franchises, sal ek het graag wil sien dat dit gaan werk vir die Sharks. Maar ja, kom ons kyk maar en sien. En terwyl ons daarvan praat, net so vir Oulaas, ek sien die Stormers beleggingsplan is vandag goedgekeur deur die kompetisiekommissie. So hulle kan nou voortgaan, Red Diesel gaan nou daar geld kan inploeg in die Stormers in. Nou ek en Henk het ook vanmiddag gesê dit beteken nie as jy al die miljoene in die bank het, is al die probleme outomaties opgelos nie. Geld is nie noodwendig die antwoord op al die probleme nie. Die Shark is 'n klassieke voorbeeld daarvan. En ek hoop nie die Stormers maak net dieselfde fout. Ja, ek kon in dieselfde asem gesê het Edward Kotzé wat die hoofuitvoerende beampte van die Sharks is. Hy en sy uitsprake en sy maniere en sy planne was maar baie opgefrons hierdie laaste paar jaar. So weer eens ek kom terug na die Sharks toe. Ek hoop weer eens dit werk vir hulle. Right, kom ons nog ons voorspelling waag vir die Cheetahs en die Sharks. Wie ons dink gaan wat doen daar? Wat sê jy? Ek gaan met my hart kies. Ek kies die Cheetahs. Maar my kop sê die Sharks kan die oorhand kry. As die Cheetahs die oorhand gaan kry, gaan hulle dalk net wen. Dis tuisveld voordeel. Miskien hopelik verras hulle. Maar ek dink op die ou energie Sharks met ten minste 10 punte. Ja, ek het daardag ook gesê, ek dink die Cheetahs is almal in Suid-Afrika as hulle nie jou eerste span is nie, hulle het definitief jou tweede span. So ons almal se harte lê by die Cheetahs, maar kom ons wees nou eerlik, ons het nou gesê met hierdie span wat hierdie Sharks het, moet hulle eintlik hierdie kompetisie kan wen op 'n draafstap. So ek dink nie die Cheetahs gaan vir hulle enige regte moeilikheid verskaf nie. Ek dink die Cheetahs
gaan ver verloor hierso. Dink 15 punte verloor. Die Sharks gaan hierdie wedstryd gemaklik wen. Ja, maar nou ja, ons sien uit na Kookwater Rugby en ons by Radio Rugby sien natuurlik wedstryde uit hierdie hele naweek en dit gaan interessant wees. Mense moet ook dop hou watter skakels daar is. Kan hele naweek lekker Afrikaanse Radio Rugby luister. Dag Simon, dit was lekker soos gewoonlik man, dankie. Dankie en weer soos gewoonlik lekker gewees. Sterkte en mag Rugby wen. Sien julle volgende keer. Rugby wen altyd. Onthou mense, gaan teken hulle op ons kanale daar. Hier is die skakels op die skerm. Jy kan nie 'n fout maak nie. Lekker gefokuste megafoon sport soos jy gewoond geraak het, maar vir elke sport op sy eie. Tot ons binnekort weer gesels. Groetnis.